Jy het in 'n rolprent gespeel saam met Bud Spencer. Kan jy ons meer daarvan vertel? Ag, dit was lekker. Dit was 'n lekker ondervinding geweest. Daar saam met ons baie happy hours gehad, die Italianers glo daaraan. En ek het baie ondervinding opgeloop gedoen in die filmwêreld. Het baie geniet. En maar vrek, toe ek terugkom Suid-Afrika, toe geniet ek die meeste. Hoe het jy vir Bud Spencer gevind? Dis 'n wonderlike man. Dis 'n luid. Maar hy's 'n baie baie gawe man. Hy ry vliegtuig en hy speel gitaar en hy sing en ek moes vir hulle in Afrikaans sing daar in Italië en ek het eintlik net gevloek en hulle het 'n lekker ding, is 'n mooi taal. En ek het werklik baie gevloek en dink hulle is 'n mooi taal. Maar dit was baie, hy's 'n baie gawe man en ek het baie geleer by hom. Was dit jou eie stem in die rolprent of het hulle? Ja, dink jy ek kan Engels praat nie? Boksing, rugby. Maar as jy nou praat van boks en rugby, wat was my hoogtepunte gewees? Ek dink enige man wat 'n spankompetisie aan deelneem en daaraan wen, het jy meer, jy deel dit met meer mense en jy kan meer oor 'n ding praat. Want as 15 manne wat jou kan prys en jy kan 15 mense prys of jy kan mekaar kritiseer. Dit is 'n lekker spansport. Ek dink dit is jou lekkerste gevoel wat jy kan hê. Die dag toe ek van Noord-Transvaal uitgedraf het en nie die Loftus Versveld drie en nou Gerald Bosch, jy weet, en die manne en nou Sauerman en Oberholzer daar van Transvaal, toe ons hulle vat en nou Klippies Christener, jy weet. Dit was lekker geweest. En as ek met praat met boks, as jy wen, is jy hoogtepunte baie hoog. Dit is baie lekker. Maar jy kan dit nie deel soos jy dit met boks moet ek verskoon toch met rugby kan deel nie. Maar rugby het is meer genot uit rugby het as boks. Jy het in Amerika teen Jack Sharkey beklei. Daar was nogal protest daar. Dit was Bill Sharkey van Amerika. Ja, dit was nie lekker geweest, dit lekker tyd geweest nie. Ek meen destijds toe die Shah van Iran so in die moeilikheid was en ek weet nie wie was die meeste in die moeilikheid, ek of die Shah nie, jy weet. Toe die alle Tolachom nie daar oorgeneem het nie. Nee, dit was vreselijk geweest, dit was nie lekker nie. Jy kon nie uitgaan nie op die straat en elke uit jou herken, hy het nog nooit boks gesien, maar hy het jou herken, want die was elke hand levendig op televisie en al die dinge geweest. Maar die ondervinding was nie moeite werk geweest. Maar op die einde is dit die dinge, die wat my seer gemaakt het, wat my belangstelling aan boksbasis laat verloor het. As jy terugdink oor die loopbaan, is daar enige spesifieke hoogtepunt wat uitstaan? Ja, my loopbaan, as 'n sportman of my loopbaan, toe my kinders gebore is, was na al die jare my grootste, ek was die trotse toe my kinders gebore was. Dit was lekker, dit uitgestaan, bo als. Maar as ons nou kyk na sport en dan kyk hierdie foto's en goed van my hier so deur, dan was daar groot hoogtepunte, groot laagtepunte ook. As ek nou dink aan my rugby loopbaan, daar was die Noord-Transvaal eindstryd Kallebeke met een bierman van Seil en een lede Chris Liter. Was het wonderlik geweest. En dan denk ik in die dag toe ek daar vir Oostelike speel in die voorrij. Hier groot, sterk, mooi, aantrekkelijke Kallebeke tegen zo'n klein voorrijkie. En hy tel my voet op dat hulle hier boven die lucht is. Je weet sikke dinge wat jy nou gedink het, die is fris, maar hou ek die tel jy soms op. Dit is ook geweest en as jy nou kijk neem my boksloopbaan. Laagste punt was nie dat ek verloor het nie. Misschien my laagste punt wat ek was die Mabato geveg gewees. Wat ek kon gewen het en ek sou gewen het as ek reg was vir die geveg. Fiks was ek, maar my gees, my lichaam was moeg van senuwees. Vir al die honderde duisende mense wat daar was, tot vandag toe nog. As hy omplaasboer en die manne sê, hulle was daar en hulle ek het ons teleeggesteld. Dit is so. Maar ek kan hom vir dit sê, dit is lekker getoerie of so wat vir ons vergeet het. Moes jy ooit die rugby prijs gee vir die boks? Of? Ja, ek moes. Een bierman van Seil het my destijds gesê net voor ek Noord-Transvaal gespeel het, ek moet dit los en ek moes my onttrek uit die Suid-Afrikaanse kampioenskap uit. Maar ek het dan toe my springbokkleer op Mariete gekry, het baie moeiliker is as 'n gewone springbok. Het ek gekry en ek moes onttrek en ander keer moes ek weer andersom onttrek, maar ek het al as amateur het ek Transvaal kampioenskappe geboks die vrijdag aand, die saterdag middag het ek rugby gespeel en die saterdag aand het ek geboks weer en ek het dit gewen.
of ek weet nie, of Gerrie my baadjie gegeet nie, ek kan nie onthou nie, maar het was so, dit is hoe ek aangegaan het, ek was lief vir al twee sportsoorte gewees, ek wil altyd uitstek, en vandag nog, ek speel golf, en ek wil die beste wees, ek wil 'n Gerrie player wees, ek sal hom nooit wees nie, maar het is hoe ek voel, ek moet hom wees. Jy het ook gestrooi. Ja, dit is ander deel van my lewe, daai, op Big Jim Abbott, en om Mike, ek het al die allemaal gestrooi, en een paar Amerikaners, dit is een lekker sport. Verstaan my baie mooi, hulle praat van een klug, dit is nie so nie. Jy moet jou toerkies ken, om het goed te laat lyk. En as jy verkeerde taktiek en verkeerde dinge doen, kan jy baie, baie sede kry as in boks. Soos jy kan jou rug breek, jy kan jou nek breek, jou arms. Nee, kyk, jy moet die sportsoort ken. Ek daag enige een, wat sê, dit is het lig, dit is uitgewerkte story. Dat hy boop die touwe staan, een samensoort maak of een bommelakiesie, wat die Afrikaanse woord, en op sy rug val, en dan kan opstaan. Ek daag enige een, dit uit moet te kan doen. Dit is nie moontlik nie. Jy moet jou vak ken. Billy Lotter is geken dat hy goed na jou gekyk het. Kan jy ons bietjie van hom vertel? Oom Billy is een prachtige mens. Hy is een baie menselike mens, waar jy huislike moeilikheid het, waar jy enige probleem het, sal jy jou bystaan, enige tyd van die nacht en so aan. Sy is saam jou lekker keier en als. Oom Billy is een baie goeie mens en miskien het ons saam baie foute gemaak in die lewe, verkeerde besluit gemaak, maar ek is helder, denk, hy ook so, ons al twee het foute gemaak, maar ons gooi nie ook lippe na mekaar toe nie, dis iets van die verlede, en dit was lekker. Ook in rolprent, jy was in die Leon Schuster se ding, you must be joking, kan jy ons bietjie daarvan vertel? Ja, ek kan jou baie dinge vertel van you must be joking, en al die goeders. As jy kyk na, jy moet eindelijk nou na, hoe sê die komediant, na kyk, dan kyk jy na Mike Skit en jy kyk na myself. Jy kyk nie na Leon Schuster as een grapjas en so aan nie. Wie is eindelijk die ster is ons? Ons het daai goed gedoen wat hy vraag ons moet doen. Hy het nie geweet wat hy moet sê nie. Maar nie een van die dinge van Leon Schuster, so you must be joking, is die waarheid nie. Ek sê dit nou vandag, omdat ons niks gekry het vir die fliek nie, omdat ons nie gesê het, ons het goed gespeel nie. Al die goed is een lot goed wat aangeplak is. De nie een, noem een of twee, is goed wat, soos die Engelsman sê, genuine gebeur het nie. Maar Skit het geweet daarvan, ek het geweet daarvan, die spelers rondom my het nie geweet daarvan nie. So ek wil net vir jou sê, eindelijk die sterre en die Schuster is ek en my Skitte en allemaal eraan gespeel het.